Temple Grandin. I'm not like other people. She's an amazing visual thinker. Are you a scientist? I used to work for NASA. Can you bring everything you've seen to your mind? Sure. Wow. Can't you? Excellent work, Temple. Really excellent work. How'd you figure that out? He can see all around without moving his head. How is she? She's good. You do remember, though, something's gonna set her off. When was she diagnosed? She was 4. Temple! I have done everything that I can for Temple. We know how different she is. Different, not less. You have a very special mind, you know that? Think of it as a door. A door that's going to open up onto a whole new world for you. Pick a subject. Cows. The colleges with cows? Yes, they do. Why are you roaring more loudly than others? There must be a reason they're saying something. Well, I reckon you could get Dr. Doolittle on out here. He probably could tell you. Mooing. You want to do research and write your master's on mooing. I can see a shoe just as a cattle will, because that's something my autism lets me do. You wacko. I know my system will work, because I've been through it 1,000 times in my head. My husband read about you. Miss Grandin, this is a masterpiece. I don't want my thoughts to die with me. I want to have done something. It's nothing short of a miracle. Hoendervleis. Julle sal van nou af definitief anderste na julle krale, na julle diere kyk. Dis vir julle tot voordeel. En asseblief gaan kyk die fliek. As julle baie jare laas 'n fliek gekyk het, julle sal dit geniet. Ek kyk ook nie meer flieks nie, maar ek het hierdie een geniet. Meneer die voorsitter, dankie. Ek hoop dit was waardevol. Corné, die woorde nie, dit is nie net waardevol geweest nie, maar dit is baie insiggewend, baie, baie dankie daarvoor. Het ons nie oor is ek moet wel gevra. Het jy oor julle vrouwensvrae vra met daai sielkundige? Dis nie nodig nie. Ja, jy het gesê nou jy het nog nooit gesien met 'n ander ooi se lang bek. Ek het al baie gesien. Maar wanneer dit gebeur, en dis ek graag hoekom dit gebeur. Sy probeer, sy het nog nie gelang nie. Maar sy wil hy bokkie of hy lang steel. Sy kom lek hom en ons kry verliese so. Want sy mos nie melk nie, sy het nie mies. Ja, glad. Maar dit is in die laaste jaar. Op die ou end het ek ooi elke keer krullig. Want sy doen dit elke jaar. Sy gaan interfereer by die goede wat lang en sy wil hy lang. Wat se ras is dit? Angora bokke, maar die is wel. Maar meer met die Angora bokke as met die Angora met die. En dit is gewoonlik 'n ouer ooi. Dit is 'n jong ooitjie wat lang en dan probeer sy om dit te stuur. Interessant. Maar is sy op die punt om te lam? Ja, gewoonlik is hy nie lam. En dan lam sy en los sy dan vat sy haar. Sy is 'n pes eintlik. Daai in-between ooi, ek dink ons kan haar in daai kategorie sit. Sy het eintlik nie 'n rede. Sy het eintlik nie 'n rede nie. Sy is erg oor die lam, maar sy wil hom nie laat drink nie. So die belangrikste is jy moet hulle identifiseer. Daar so moet die ooi. Ja. En dan ek en Chris vra asseblief moet net nie daai ooi op PKB veilings verkoop nie. Of ek al veiling toe moet.